Baie welkom by nog 'n kuberkuier, die plek waar ons in Afrikaans oor alles wat met tuisonderwys te maak het gesels. Hier gaan jy tuiskolers ontmoet wat jou gaan inlig, interesseer, maar ook inspireer. My naam is Marisa Haasbroek van Olifant.com. Dankie dat jy hier is. Ek praat vandag met Mariette van Reenen oor wiskunde en tuiskool. Mariette, vertel ons net bietjie meer van jouself. Wie's jy? Ek is 'n tuisonderrig ma wat van die begin af my kinders tuisonderrig gegee het. Ek het 6 kinders en nie een van hulle was nog ooit in 'n skool gewees nie, maar hoe langer mens aangaan, hoe nederiger raak jy natuurlik. Aan die begin weet jy alles en later dink jy nou natuurlik nie jy weet alles nie. Maar ek is 'n opgeleide wiskundeonderwyseres ook, so dit maak die familie natuurlik rustiger oor die tuisonderrig ding, want ek is 'n amptelike onderwyseres. Veral met wiskunde. Veral met wiskunde, ja. Maar intussen het my opinies baie verander. Ek het verder geswat in wiskunde na ek my onderwysgraad en diploma gedoen het. So ek het 'n wiskunde honeurs, maar dit gee my nou net die wyeer wiskunde agtergrond. Ek is baie lief vir wiskunde. En weet jy wat, jy is altyd vir my die een persoon wat daai stereotype van wiskunde en musiek kombineer so goed. Ja. Ek sit altyd daaraan en dink dat jy so lief is vir musiek en in die koor gesing op universiteit, né? Dis reg, ja. Ja, en die kinders, ons gesin is baie lief vir sing. So hulle sing ook almal koor en ek help bietjie met die inoefening en sulke tipe dinge. En ek onthou toe ons universiteitskoor gesing het, was daar nogal een ou wat 'n studie gedoen het oor die verband tussen wiskunde en musiek. Ek onthou hy het een of ander verhandeling daaroor geskryf. So dis die waarheid. Dis nie net 'n storie. Dis die waarheid. Blykbaar, ja, ek praat op hoorsê. Goed, maar jy behalwe dat jy nou jou eie 6 kinders wiskunde leer, het jy ook begin om vir meer kinders, weet meer ma's te help met wiskunde. Wat doen julle? Ja, ag, ons het nou al, ons het nou die dag probeer uitwerk hoe lank, maar my ma het sommer, ons het buite op 'n plaas gebly en ons was 'n klomp mense wat tuisonderrig doen daar. En sy het uitgery uit die stad uit om vir ons te kom help, sommer net om, dit was eers aanvanklik een keer 'n week 'n georganiseerde wiskunde onderwerp aan te bied, so oor al die ouderdomsgroepe. En dit is nou al meer as, ek dink is so 10 jaar seker al, ons het 8, 10 jaar daar rond. En van daar af het dit nou ontwikkel dat ons begin dink jy daaraan om seminare aan te bied vir mense, om hulle net bietjie te vertel, hoe pak jy wiskunde aan? Ons aanbieding is nie noodwendig dieselfde as wat iemand anders vir jou sal vertel nie. Dit bly maar 'n persoonlike opinie, maar dit is so bietjie ondervinding met eie kinders en met ander mense se kinders en so aan. En dis 10 jaar, jy weet, so jy het nou al gesien wat werk en wat werk nie. Ja, maar my kinders, my oudstes is nou nog nie heeltemal by die kwalifikasies verby nie, so ons sit staan nog so 'n bietjie terug daarom oor wat die uitwerking op die ou einde is. Maar weet jy, ek kan onthou van 'n keer wat ek vir onder andere vir Dirk, jou seun Dirk, in my kar gehad het. Ons was seker, ek dink is daai klasse wat hom ewen aangebied het oor die hand. Ja. En hy, en ek dink sy jonger boetie is dit Marnus, né? Dis mos is Marnus, ja. Hulle het alles getel. Daar het 'n trein verbygekom met sulke baie trokke aan en daai twee seentjies het alles getel en ek het vir myself gesê, hierdie is Mariette se kinders. Hulle tel. Dink jy wiskunde begin by tel alles? O ja, dit sal ek oor en oor sê my ma veral ook. Dit is van die eerste goeders wat jy vir jou kind, jou klein kindjie leer, maar anders as wat baie mense vir jou sal sê, beteken dit niks as die kind kan tel tot by 20 of 50 of 100 as hy klein is, as dit net vir hom 'n rympie is. So jy begin nooit jou kind leer, okay, nou tel ons 1 tot 10 nie, want hulle het nie daai begrip nie. So ons sal altyd sê jy begin en dit moet bly konkreet as die kind klein is. So hy moet eers verstaan wat is een ding, een appel, een wat ook al, en dan sodra hy die begrip, mens kom agter, sodra hy 2 kan verstaan, dan gaan jy na 2 en dan na 3 toe. En dan sê ons altyd, as jy tel met 'n kleintjie, dan tel jy 1, 2, 3 en dan vat, en jy sit vir hom fisies die goedjies daar neer, hier's 1 appel, 2 appels, 3 appels, en dan laat jy hom terugtel. Jy gaan nie verder as hy nie verstaan dat as ek nou 1, 2, 3 goedertjies en dan tel ek terug 3, 2, 1 goedertjies nie. O, so die maar jy tel en jy tel. Dit is belangrik. Dit is belangrik, ja. Ja, maar dit maar met die fisiese ding by. So jy sal 'n appel neersit en sê 1 en nog 'n appel 2 en dan die derde appel 3 en dan sê jy okay, is 3 appels, so kom ons gaan terug en dan vat jy weg. Dan sê jy 3 appels en jy vat 1 weg, 2
vat een weg, een, vat weg, niks. En dan gaan jy so. Vir my persoonlik bijvoorbeeld is een telraam een goeie ding. Wat het, so jy kan het makkelijk met een telraam opdoen. Want die goeikies is daar. In my huis raak die goed waarmee ek werk altyd weg. Ek soek het altyd. Goed, maar met 6 kinders, ek kan dink, jy weet. Ja. Ons allemaal wil die telraam hee. Goed, ja. Maar wat denk jy is van die grootste, weet, wanpersepsies of wanindrukke wat mense oor wiskunde het? Wat, waar sien jy lê die probleme? Man, as ek terugdink aan my daad toe ek onderwijs gegee het, dan is jy as onderwijseres heeltemal lam gelee as 'n kind by jou kom in standaard, wel, party kom in graad 11 na jou toe en sê help, en dan kom jy agter die kind verstaan nie, glad nie basiese wiskunde nie. So hy kan nie A of B of X of Y by mekaar tel nie, want hy verstaan nie hoe werk negatiewe heelgetalle byvoorbeeld, sulke tipe goeders, en dan is dit bitter moeilik om so 'n kind te help, want jy het nie die tyd om terug te gaan en die basis te gaan regmaak nie. So, my persoonlike opinie is, as 'n kind in laerskooljare net leer om wat getalle is en hoe om met getalle te werk, met ander woorde, getal begrip kry, en hy leer basis hoe om op te tel, af te trek, te maal en te deel met daardie dinge, dan het hy 'n goeie basis, dan kan mens verder gaan daarmee. Dan kry jy natuurlijk al die ander goed wat hulle ook in die laarie, met die vorms en die type goeders, wat ons ook probeer bysit, maar die lekker dele daarvan, dat hy ook verstaan hoe een vat aan een sirkel, aan een bal, aan, verstaan wat is een vierkant en een driehoek en die type dinge, maar konkreet, vir alles hulle klein is, konkreet, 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 en dat een kind leer om met getalle gemakkelijk te kan werk. Dan kan mens makliker oorgaan na die teoretiese wiskunde toe, die abstrakte wiskunde toe, as hy die basiese wiskunde begrippe ken en verstaan. Nou, tot op watter ouderdom moet mens so vreeslik konkreet werk? Het jy gevind? Dit hang van die kind af. Ek onthou, ek het destyds, ek het in 'n boek gelees, so ek praat onder korreksie, dit was al baie jare terug, maar hulle het vertel dat jy, dat daar in 'n kind se brein fisiese veranderinge moet plaasvind voordat hy sekere goed verstaan. So, persoonlik voel ek nie, jy moet aan die begin vir die kind laat begin wiskunde skryf en skryf 1 plus 1 is gelyk aan 2 nie. Jy gaan vir hom een dingetjie neersit en nog een dingetjie bysit en sê dit is 2, maar dan kan jy die wiskunde taal gebruik. Nee. Dan sê jy, hierdie is 1 en ons het nog 1, hoeveel het jy nou? En hy sê vir jou 2, en dan sê jy, ja, 1 plus 1 is 2, is gelyk aan 2. So jy kan die wiskunde taal vir hom gee, wat ons allemaal basis het, ons allemaal weet daarom wat plus en minus en so aan is, maar dit hang van die kind af, en hulle sê wat dan die probleem baie keer in die school is dat die school syllabus is nogal so ingedeel, dat hulle begin naast en by die ouderdomme wat die mense gesê het, wat die veranderinge plaasvind, maar ons weet allemaal, 'n kind is mos nou nie 'n gemiddelde, maar daar bestaan nie soos 'n gemiddelde kind nie. Ja. So waar die gemiddelde veranderinge oor die algemeen plaasvind, is daar baie wat nog nie daar is nie, en dan kan sy brein nie so maklik verstaan wat hulle vir hom verduidelik nie, en dan bly hy die heel tyd agter, want dan moet sy brein ander paaie begin volg, waar as hy net gewag het tot die verandering plaasgevind het, sou hy makliker verstaan het. Maar as ek reg onthou, dan is dit hierso by 7 rond, wat 'n kind, wat hy werk dan met ander woorde, jy is heeltemal konkreet tot by ons skoolgaande ouderdomme, sou mens sê. Ja. En dan kan baie kinders kan al oorgaan na net gesels daaroor in plaas van om fisies die goeders te vat, nee. Maar ek sal nog steeds met prentjies en sketse en al daai goed breuke en ag klei, al daai goeders nog steeds verduidelik, veral as jy agterkom die kind verstaan nie. Sodra jy agterkom, 'n kind verstaan nie wat jy nou doen nie, dan gaan jy terug na konkreet. So ek weet van baie ma's wat hulle hande nie, hulle hare wil uittrek, as hulle sien hulle kind kyk na sy hande, sy vingers, as hy probeer goed by mekaar tel. Maar ek sê, oeh, wonderlik, hy weet, dit is 'n fysiese ding wat hy moet probeer uitwerk. En mens wil, jy sal sien as, mens sal sien as mens met 'n kleintjie byvoorbeeld werk, as jy vir hom sê, 2 en 3, hoeveel is dit? Dan sal hy die 2 vat, en dan sal hy die 3 bysit, en begin hy weer van die eerste 2 af begin hy tel, ja, om te kyk hoeveel het hy nou, waar jy vir hom sê, ach nee man, jy weet ons nou hier is 2, tel nou net verder, gaan nou net 3, maar as die kind nie reg is daarvoor nie, gaan hy dit nie doen nie, en wat ek vir alles onderwyser moes leer, is los hom, hy gaan van die begin af elke keer, as hy 20 by 20 wil tel, en hy begin elke keer by 1, dan is dit hoe hy dit op hierdie stadium uitwerk, en op die stadium gaan hy self agterkom, het is nie nodig om die eerste 20 ook weer te tel nie.
Ek kan maar net van daar af verder tel. En dit hang regtig van kind tot kind af. Ek kon dit met my eie kinders sien. Daar is van hulle wat vinniger dit reg kry. Daar is van hulle wat dit lang, baie langer vat om dit te doen. En as jy die kind verby daai stadium gaan dwing, glo ek, gaan hy moeiliker werk en meer sukkel daarmee. En dan, as ek reg onthou, is die verandering in die kind se brein wat plaasvind voordat hy met heeltemal abstrakte wiskunde, wat ons algebra noem, voordat hy met A's en B's en so aan kan werk, is hier rondom 13, wat hulle dit eintlik maar op skool sou begin. So dis nie 'n verkeerde ouderdom vir hulle om dit te doen nie, maar weer eens, party is reg en ander nie. Hulle sê ook dat dit is hoekom party mense regdeur skool sukkel met die wiskunde, maar as hulle dan as 'n volwassene weer van vooraf begin, soos wat baie tuisonderrig maas vir jou sal sê, dan is dit vir hulle verstaanbaar, dis vir hulle maklik. Want hulle half die gapingsleemtes gevul ja, op homself. En hulle kan dit nou hanteer, nee, en dan kan hulle dit nou doen. So, ach, dit is 'n sekere vereenvoudigde manier, maar ja, so konkreet moontlik, so lang soos wat jy sien, die kind het dit nodig. En dan kan jy oorgaan na die, want dis moeilik, daar's 'n fisies verandering vir die kind, wat voor hy verstaan dat hierdie een appel in sy hand word voorgestel deur 'n streepie op papier, wat een beteken. Ja. So om vir 'n kleintjie te sê, hy moet hierdie streepie, tensy hy nou natuurlik daai streepie fisies nou as een dingetjie sien, nee, maar dan is die twee vir hom, beteken dit niks nie, want is nog steeds een dingetjie, maar daai figuurtjie stel ietsie voor, nee. So, om daai begrip te verstaan dat die twee staan vir twee goetertjies, moet daar 'n verandering plaasvind. En dit, ons maas het seker maar die beste aanvoeling vir die kind. Maar vir 'n gemiddelde maas, soos ek byvoorbeeld, het nou glad nie goed wiskunde nie. Is dit moontlik vir my om my kind te leer om wiskunde te doen? Het ek genoeg van insig in wiskunde, getalbegrip self, om te sien, weet jy, hy verstaan nog nie hierdie ding nie. Hoe gaan 'n mens prakties te werk om hierdie belangrike vak vir jou kind te leer? Ja, ek dink jy sal agterkom uit dat hy nie verstaan nie. Ek dink dit is wel moeiliker vir party maas om die wiskunde, want hulle voel nie hulle het die kennis om dit te doen nie, nee. So dit is seker dat ek dink hulle voel dis moeiliker vir hulle om dit vir die kind te leer op dat hy nie verstaan nie, sal jy kan agterkom, nee. Ja. Maar dit is so dat mens voel jy wil hulpmiddels hê en wat daardie hulpmiddels is nogal 'n vraag. Nee, want selfs ek wat wiskunde agtergrond het en maklik die wiskunde taal praat, as jy met 'n klomp kinders sit, dan kan jy nie elke keer van vooraf gaan uitdink, okay, wat doen ons nou vandag met hierdie kinders? Ja, dit gaan te lank vat, ja. Ja, so in daai opsig is 'n boek lekker om te hê. Jy weet van die Brombacher reeks, daai wat van wiskunde aan die werk afkom. Ja. Ek het toe gaan kyk na die werkboekies en gebruik dit op die stadium self. Wat dit vir my handig maak, is dis al die beginsels wat ons baie sterk oorvoel, word in vragies vir die kinders gegee. So jy hoef nie die hele tyd te dink, wat moet ek nou doen? Watse beginsels, waarvan praat jy nou? Watse beginsels is vir jou belangrik? Ja, daar kom ons nou by die dinge. Nee, die tel is die een ding wat baie belangrik is en dat dit konkreet moet wees. 'N kind kan nie leer van breuke as hy nie fisies... Ag, weet jy, ek, as hulle worsies moet deel, dan skeer ek papiertjies. Om vir hulle sê, vir hulle, hier is jou 7 worsies, 7 strookies papier, jou 7 worsies, en jy moet jou 7 worsies tussen 6 kinders deel, of wat, daai boeke is vol van sulke goeders. So ek hou dit nog prakties, maar die basiese beginsel vir 'n jong kind is, hy moet kan tel, en hy moet met begrip kan tel. En dan moet hy op die ou einde goed by mekaar kan sit en wegvat wat mens dan die wiskundige name plus en minus op die stadiums gee. Ja. Dan moet hy met 'n getallelyn kan werk. So mens kan van kleins af, maak nie saak hoe klein die kind is nie, kan jy al 'n getallelyn in jou huis hê. Maar dan moet hy natuurlik die syfertjies begin verstaan voordat hy met die getallelyn sal kan werk. As jy optel, dan beweeg jy regs op die getallelyn en as jy aftrek, beweeg jy links op die getallelyn. Of jy kan die getallelyn party mense sit om soos 'n huisbak, nee, met plus boontoe en minus ondertoe, want dit is vir die kind baie meer verstaanbaar. Ag, ons het almal daai pyltjie oefeninge wat net links en regs, want ag, dit is vir al die ontwikkeling van die kind goed, maar as jy 'n folio papier vol pyltjies het wat op en af en links en regs wys op 'n lietraak wys, en dan dat die kind net gereeld vir jou moet, hy kyk na die pyltjies en hy lees net elke keer links, regs, op, af en hy beweeg met sy hande, dat hy daai links, regs begrippe kan kry. Ja, dit is maar die basiese goed wat ek nou aan vinnig kan dink.
Maar goed, die Brombacher reeks wat baie maas oor klaar is, dat is nie antwoorde nie. Yep. wat sê hulle, a feature not a bug? Is dit as prissie? Ja. Man, ek dreig nog die hele tyd om met die persoon self te praat, want ek wil dit graag by die seminare onder andere vir die mense wys en aanbeveel. So die, ek weet die maas het 'n behoefte aan antwoorde. En ek weet ook, dit vat van jou tyd om die antwoorde uit te werk, maar graad 1 en 2, en daar selfs voorskoolse boekies, weet ek, daar is graad R of graad 00 boekies, daai boekies kan feitelik enige ma, al het sy nie goed gedoen in wiskunde, die kan sy van die begin af saam met die kind uitwerk, want ek dink, ek weet nie, ek het nie met hom gepraat nie, maar ek het op hoor sê gehoor, hy voel die persoon wat werk, moet self die goed uitwerk, om te verstaan hoe mens moet dink. Maar ja, ek wil uitvind en ek wil ook bykie daaraan werk, maar ek kan niks beloof nie. Ja, nee, maar ek weet is 'n behoefte, ja, ek weet is 'n groot behoefte. Want ek dink dis basies is dit constructivisties, ne? So met ander woorde die kind met die kennis skep, ja, self skep. Dis ja. Die filosofie van haar hele reeks. Ek beveel met versigtigheid dit aan. Ek voel wat wonderlik is al die basiese beginsels word in die boekie vir jou gegee, dat die kind getalle begin verstaan. Bijvoorbeeld maal. Hulle doen honderde van die goedjies wat daar 2 rye van 3 koolplantjies of 6 rye van 5 beskuitjies of wat ook al is, om daai begrip vir jou te gee dat maal kan omgedraai word, en met ander woorde 6 maal 5 is die selle as 5 maal 6. So as jy 6 rye van 5 koolplantjies is, dan is die selle as 5 rye van 6 koolplantjies. Daai begrippe is regtig goed in die boek, maar ek weet, daar is mense wat nie so dink nie. Ek self is ook 'n analitiese mens, so dit was my 'n vreeslike aanpassing om my eie kinders te los, dat hulle self by die antwoord van die ding uitkom, want ek weet mos natuurlik beter. Ek ken al die metodes en ek kan dit mooi vir hulle sê, is maklik. en ons het baie koppe gestamp daaroor, maar ek het persoonlik gesien hoe die kinders die interessantste maniere uitwerk om die goed om self by die antwoord uit te kom. En dan, as hy self die antwoord gekry het, dan het hy hom. Maar daar is dinge te sê vir wiskunde kan nie gedoen word op die ou einde as die kind nie dit logies kan neerskryf nie. Hy kan nie goed neerskryf wat nie waar is nie. Byvoorbeeld is gelykaan is 'n groot probleem vir kinders, dat hulle is gelykaans neerskryf tussen goeters wat nie waar is nie, want hulle skryf soos hulle dink. As hulle 2 maal 3 plus 5 moet uitwerk, dan sal hulle sê 2 maal 3 is 6 plus 5 is gelyk aan 11 of wat ook al. Ja. Maar intussen maak dit wat hulle neerskryf is nie waar nie. En ek weet baie mense sal met my verskil oor die metode vir die kleintjies, maar my eie kinders het lank gevat voor hulle wiskunde geskryf het. Nou met die werkboekies skryf hulle dit vinniger, want die ou handboeke wat ons gebruik het ons nie plek gehad om te skryf nie. O ja. Op 'n stadium moet die kind dan leer om wiskunde te skryf en om dit logies en reg te skryf. En dit is minst op die laatste daarom seker hier hoërskool ouderdom graad 8 of 13 jaar oud of so. Wat hulle moet begin oefen, en dit is 'n aanpassing vir 'n kind wat nie van vroeg af geoefen het om dit neer te skryf nie. So dan het jy daai groot aanpassing. Waar 'n kind wat van kleins af geleer het om sommetjies neer te skryf, is dit maklik, nie? Ja, ja. So, of daar net 'n regte antwoord is en 'n regte manier is, kan ek nie vir jou met klarigheid sê. Maar goed, so watse handboek sal jy dan nou aanbeveel? Ek sal nie 'n gewone skoolhandboek vat van kleins af nie, maar dis my persoonlike opinie. Ek het ook met ander mense gepraat wat gesê het, maar mens moet die goed oefen. So 'n kind moet klomp sommetjies skryf en dan oefen hy dit in. Byvoorbeeld mens moet maal oefen. Nee, jy moet dit makliker doen. Maar ek persoonlik was nooit besonder vinnig in maal hoofrekening nie, maar ek kon dit altyd uitwerk. So ek kon nie noodwendig die vinnigste antwoorde gee nie. En dit voel ek ook moet 'n kind kan doen. Hy moet nie bang wees om 25 keer 16 in sy kop uit te maal nie. En dit is hoekom ek die Brombacher boeke nogal aanbeveel in die sin. Hulle laat hulle planne uitdink om moeilike hoofrekende somme te doen. Nie vinnig nie, maar om dit te kan doen. My ervaring was dat die kind op die einde nogal verstommende hoofrekende somme doen. Nie verspoed nie, maar hy is nie bang om te probeer om die ding uit te werk. So dit leer definitief 'n kind dink, maar dan het jy nog steeds die uitdaging om dit te leer skryf op die einde, wat in elk geval op 'n stadium moet kom. Maar ek glo as die kind die getal begrip het, dan kan hy makliker die skryf aanleer. As wat hy van die begin af die skryf aanleer en hy verstaan nie wat hy skryf. Regtig wat aangaan nie. Goed, nou, so jy sê wiskunde is dit maar 'n vak wat mens moet oefen. Hulle moet baie sommetjies doen. Ja, ja.
Ja, wel ek het gehoor van mense wat laat met wiskunde begin en dit is ook 'n feit. Hoe later die kind begin, hoe vinniger gaan hy natuurlik deur die begin wiskunde gaan, nê? Ja. Weereens uit my persoonlike ervaring, as 'n kind hier ewe skielik op 17 jarige ouderdom besluit hy kort wiskunde, dan is dit nogal 'n uitdaging om van voor af te begin, maar as die kind die wil het, is al geen probleem. Jy sal dit kan doen en dan gaan jy net baie vinniger deur die vroeëre begrippe gaan en as dit nie 'n ding is wat jy gebruik nie, enigeen van ons weet, as jy op skool wiskunde gehad het, maar jy gebruik het nooit weer daarna nie, dan is dit iets wat weggaan. Nee. So as die kind op die ouwe einde eksamen ergens gaan skryf vir 'n kwalifikasie en hy gaan wiskunde moet doen, dan is dit makliker as hy dit gereeld oefen. En hoe hou jy kinders gemotiveerd om al die duisende sommetjies te doen as hulle nie van wiskunde hou nie? Nee, dit is 'n persoonlike uitdaging ook. Dit is maar, vir my is dit ek geniet dit, nee. So dit maak dit vir die kind lekker, maar as die ma ook daarmee sukkel, dan dit is maar iets wat elke tuisonderrig ma sal moet uit. Party kry dit net makliker reg om hulle kinders te motiveer, nee. Wat die tuisonderrig situasie uniek maak, is die dinge wat jy geniet en verstaan. Ek bedoel, kyk maar na jou situasie met die taal en die stories, nee. Dit wat jy geniet en verstaan, gaan jou kinders makliker inneem, in die sin, dit kan in jou gesprekke uitkom, nee. So wiskunde gaan vir party ouers en gesinne een groter ding wees om te doen as wat het in my gesin is. Maar bijvoorbeeld my oudste seun neem nou rek wat ek niks van weet nie, rekeningkunde, en hy moet dit maar op sy eie deur gaan op die ouwe, nee. Dit is vir hom een groter moeite, maar dit kan gebeur. So jy sê, dit bly maar iets wat jy vir jouself moet uitwerk, hoe jy hierdie vak gaan aanpak. Hoe jy hom gaan aanpak, hoe meer prakties, hoe lekkerder, dink ek, vir die kleintjies. Nee, so as jy jou telgoedertjies het en jou kleigoedertjies en, ach, weet, vierkantgetalle, nee, dat 3x3 is 9 en 2x2 is 4 en 7x7 is 49, ons het sulke vierkantige kartonnetjies wat ons in vierkante pak of in reghoeke pak, nee, dan kan jy sien watter getalle is vierkant getalle. As jy 3x3 vierkant met 9 blokkies kan maak, kan jy duidelik sien, is 'n vierkant getal. Die vierkant getalle het mooi vierkantswortels, so daai beeld bly in 'n kind se kop. Nee, so enige sulke hulpmiddels maak dit vir hulle lekkerder. Die taal wat mens gebruik ook, dat dit is 'n vierkant getal, byvoorbeeld, en so aan. Dit, as jy met kinders oor verskillende ouderdomme werk, dan die terminologie wat 'n ouer kind mee sal werk, soos 'n priemgetal, of 'n vierkant getal, of 'n derde mag, of so iets, is goed as die kleiner is dit ook hoor, nee, want dit is dan nie so 'n vreemde ding as hulle daarby uitkom. Dink jy dis enigszins moontlik om wiskunde in 'n tweede taal te leer? Ek voel ook so oor moedertaal soos jy. Veral met die abstraksies wiskunde. Ja, ja, ek dink, so vir verstaan, jy weet enige verstaan vak, is net baie makliker as hy dit in sy moedertaal doen, want my oudste seun is goed met taal, en hy moes bijvoorbeeld besigheidsstudies, toe hy nou begin het met dit, in Engels aanvanklik, het hy dit in Engels gelees, en hy stel belang, dis sy belangstelling, toe hy het my aanvanklik gesê, maar hy moet 2 of 3 keer die paragraaf net deurlees, voor hy dit, weet, as hy in Afrikaans lees, gaan dit net in, nee. Ja, ja. En dit kan in die hoërskool maklik gebeur, is dat hulle maklik oorslaan na Engels toe, so dis nie, daar's geen probleem mee, nie. En my eie ondervinding ook, ek het, omdat die universiteit nog destijds Afrikaans was, wiskunde in Afrikaans gedoen, tot ek my honeursgraad verby was, party van die handboeke was Engels, en toe ek in Engeland gaan skool gee het, was daar geen probleem om oor te slaan Engels toe nie, want al wat jy moet leer is die vertaling van jou terminologie. Ja, die begrip het jy al in jou moedertaal vast. Maar die begrip, ja, maar die begrip is daar, en enige kind gaan makliker in sy moedertaal goed verstaan wat vir hom moeilik is. Nee, wat vir hom nuut is. So ek sal altyd sê so ver soos wat jy kan in jou moedertaal, maar dis my persoonlike opinie. Ja, myne ook. As 'n kind van kleins af met die Engelse wiskunde werk, dan dit is moontlik en baie kinders doen goed, nee. Ja. Maar veral vir 'n kind wat sukkel, sou ek sê moedertaal. Ja. Maar nou weet ek en jy dat die bronne beskikbaar in Afrikaans is baie minder, nee, as wat jy in Engels kan kry. Nou toe uitspring en reg maak, doen iets daar. Ja. Ja, maar intussen moet die eie kinders ook nog iets doen. Ja. Ek weet, dis die belangrikste prioriteit, ne, die eie kinders. Ja, ja. Marie, is daar nog iets wat julle tydens hierdie werkswinkels of hierdie seminare, wat is daar nog wat julle vir die ma sê oor die beginsels van wiskunde? Wat is die geheim in die hoërskool? In die hoërskool is dit dan maar nou, ons praat nou van hoërskool, dis net maklik, nee, maar
op daai stadium wat die kind nou moet begin besluit, wil hy verder gaan in wiskunde, wil hy 'n amptelike kwalifikasie hê en so aan. Maar as die kind se basis, sy getalbegrip en sy basiese bewerkings, as hy dit verstaan en kan doen, dan kan hy feitelik in enige rigting gaan met die wiskunde, maar dan is dit daai kursus wat hy verder moet volg, nee. So wiskunde bly oefening. Party kinders kan met baie minder oefening baie meer insig hê, want 'n kind wat goed is in wiskunde sal self verder gaan, nee. So ons raad is maar altyd bly by die basiese goeters. Hou dit maklik, want die kind wat op die ou einde uitstyg in wiskunde sal in elk geval op sy eie dit doen as hy die basies verstaan. So dit help nie om die moeilikste goed te probeer verduidelik. As hy die basiese goed van dieselfde tipe som verstaan, dan kan hy self verder gaan met dit. Dit is maar as mens klas gee ook. Jy vat nie altyd die moeilikste voorbeelde nie. Dit kan, as iemand daaroor vra, kan jy dit natuurlik verduidelik, maar jy vat maklike getalle en jy verduidelik met breuke nie altyd met 16des en 21stes of so nie. Hy moet dit met derdes en halwe en kwarte verstaan. Net eers dan verstaan. Dan kan mens. So bly by die basis. En dan is daar natuurlik basiese reëls vir optel en aftrek en maal en deel en so aan, wat net so oorgaan van jou konkreet na jou abstrakt toe, na jou algebra. So sorg dat hy sy basiese bewerkings en begrippe verstaan. En dan sal hy maklik. Tafels uit hulle koppe uitleer, moet hulle dit op 'n stadium doen. Dis goed as 'n kind sy tafels ken, maar dis nie onoorkombaar as hy dit nie ken nie, as hy net nie bang is om dit uit te werk nie. Nee. So jou basiese maklike goeters moet hy ken. Ek het byvoorbeeld 'n wiskundeprogram, ek weet nie of hy nog bestaan nie, MathRider gehad vir my kinders, want ek is nie 'n ou wat voel wiskunde moet noodwendig alles op rekenaar gedoen word nie, maar vir inoefening is 'n rekenaar wonderlik, nee. So jy kan maklik vinnige hoofrekene en vinnige maal en deel gaan oefen op 'n rekenaar, dat dit later nie meer moeite vat om te probeer dink wat is jou basiese hoofrekene sommetjies nie, want as jy daarmee sukkel, dan raak die wiskunde vir jou moeite, omdat jy die basiese ding moet probeer uitdink, nee. Want ek het nou met Johannes gesien, hy moet nou weet begin regmaak om hy wil op universiteitsvlak doen. En ek het gevoel sy berekeninge is nie goed genoeg nie. En toe het ons sy toeps afgelaai op sy selfoon. Dat hy nie daai maklike goedjies oefen. En weet jy, dit was 'n paar weke toe het hy dit, want wat lekker is van daai tipe ding is jy kry onmiddellik daai dopamien inspuiting as jy die antwoord kry. Dis reg, jy weet, en dan dit versterk amper die leer. Ja, so dit is regtig, rekenaar is goed daarvoor, daai speletjie wat hulle ook gedoen. Jy weet, dis 'n perd wat oor spronge spring en hulle moet die antwoorde vir die maalsomme insit. Ag nee, dit is een of ander, weet hulle is of een of ander missie wat hulle moet doen. Hulle moet diamante kry en alles. Dit is voel ek, jy daar kan jy 'n rekenaar goed gebruik. Vir die vinnig leer moet dit op by 12x12 of 15x15 minstens gaan. Maar jy moet daarom so elke nou en dan vir hom 25 keer 15 of 70 keer 6 insit, dat hy net dink ook dat dit nie net 'n vinnige reaksie is nie, want ek het met iemand gepraat wat kinders evalueer op 'n stadium en hy sê hy het so baie keer gekry wat hy net 'n bietjie moeiliker maalsom insit, dan sê die kind vir hom nie, hy het net geleer tot by 12x12. Hy weet nie wat die antwoord vir daai ene nie. Maar ek dink tog, ek wil my verstout om te sê onder die tuisonderrig kinders dink ek sal bietjie minder wees. Ja, maar, ja, ons is nie lief om te memoriseer nie. Eindelik kyk hier te min, jy weet. Ja, daarmee stem ek saam en ek sluit myself daarby in. Dit is so, memoriseer is goed en dit maak die wiskunde maklik. Want dan kom ons ook by die skryf van wiskunde, nie. Moenie 'n kind laat wiskunde probeer neerskryf as hy klein is, as die skryf self vir hom moeilik is. Want ons weet ook die tuisonderrig kinders begin baie later skryf. Dan raak die wiskunde vir hom so sleg, want dit is vir hom soveel moeite om te sit en skryf, dat jy nie gaan kan wen nie. So my seun sê tot graad 5 daarom nie regtig die wiskunde neergeskryf nie. Ons het dit mondeliks gedoen, maar dit is arbeidsintensief. Ag, en ek weet elke ma sukkel met die ding wat moet sy self doen en wat moet die kind doen, maar moenie dat die skryf maak dat hy nie die wiskunde kan doen nie, want baie seuns is baie vinnig met die ding en dan moet hy dit neerskryf. Ja, hulle haar het om te skryf. So laat hom vorder met sy wiskunde, dan voel dit hy bereik iets waar en dan oefen mense skryf, maar by my is dit weer 'n vreeslike missie om die skryf te oefen tot dit maklik. En dan op die ou ene sit jy die twee saam. Kan jy dalk vir ons sê, moet mense 0.5 uur per dag weet op laerskool ouderdom aan wiskunde spandeer? Is daar, kan jy so tyd gee, wil jy dit nie sê nie? Ag, ek wil nie dit sê nie.
maar dit sal goed wees seker, maar om, dit hang ook van die kind af hoe vinnig dit gaan, nie. Partij van die lesse wat ons gedoen het, weet, was 10 minute, partij was 'n halfuur, partij langer as jy baie moes dink. So wissel dit af, maar probeer maar elke dag, nie, dat jy ietsie doen in wiskunde. Dit is waar 'n boek lekker is. Waar jy nie hoef te dink, wat doen ek nou vandag, nie. Hier is die lesie, doen hom gou-gou deur en jy kan daai regmerkie gemaak, ons het dit gedoen. Maar as die kind nie, ek weet Leendert het altyd gesê, ek, een van sy dogters het mos, wou nie wiskunde doen vir 'n paar jaar of so iets nie, nee. En, maar toe sy op sy ouwe self besluit, het sy 3 handboeke in 'n jaar deurgewerk of so. Dit is ook goed, maar ons weet dat hy maas kort daai ding, dat hy moet die regmerkie hê die dag gedoen, maar dit is baie motivering en baie moeite. Ja. Maar aan die ander kant voel jy dan, jy vorder, of die kind voel dalk hy vorder. So dis goed om elke dag bietjie te doen, maar dis moontlik om vir 2-3 jaar niks te doen en dan 3 boeke of 4 boeke in 'n jaar te doen. So dis weer daai ding van tuiskool, as jy weet, doen jou eie ding. Ja, ek weet ook van 'n tuisonderrig kind wat nie te wonderlik gedoen het in die wiskunde nie. En op die ou einde toe hy moes gaan studeer, toe het hy self besluit, hy begin weer van vooraf, want hy moet gou-gou net weer die basiese goed deurgaan. Elkeen se pad is anders as 'n ander een sin. En hierdie werkswinkels van julle, is daar nog in die pipeline? Ons beplan nog, ja, so op die ouwe einde. Webwerf, ja, weet jy wat, ek het gedink, ek sal dit op die webwerf en Facebook sit, maar ek sal my nommer gee, dat mense hulle e-posadresse vir my kan stuur, wat ek dan 'n e-posadreslys sal hou, en as ons iets hou, dan sal ek die inligting deurstuur na die lys toe. So as hulle graag hulle inligting wil ontvang oor sulke seminare, dan sal ek graag hulle e-pos op 'n lys sit. Wat ons op hierdie stadium doen is, die eerste helfte van die seminar is gewoonlik gerig op wat doen jy met die jonger kind? Hoe lei jy hom na die onderwerp wat ons hanteer? Byvoorbeeld ons vorige een het oor trigonometrie gegaan. So dan hoe begin jy met 'n kleiner kind met driehoeke en konstruksie van driehoeke en daai tipe dinge? Die tweede helfte fokus ons op die hoërskool onderwerp. Het ek nou trigonometrie sommer omdat dit 'n onderwerp is wat eintlik maar in graad 10 begin. Sommer so van die begin af net so oorsig oor dit gee wat moeilik is, maar ons wonder nog oor die formaat in die sin, is dit sinvol om van heel klein tot graad 12 of 18 jarige ouderdom te hanteer met een dag. So dis 'n ontwikkelende vorm op hierdie stadium. Ons het 'n basiese seminar wat definitief een van die eerstes is wat ek weer sal adverteer en dit is maar hierdie gesprek ook, wat doen jy met jou jong kind? Wat moet 'n kind leer om wiskunde te kan verstaan? Byvoorbeeld dat as jy met breuke werk, vir 'n kind is dit so logies dat as ek 'n half vat en ek sny hom in die helfte deur, dan het ek 'n kwart. Met ander woorde, 'n half van 'n half is 'n kwart. Waar as jy dit met sommetjies begin en jy van in wiskunde maal. So as jy vir hom 'n half maal 'n half daar neersit, dan val 50% van die kinders uit die bus uit, want hulle weet nie wat 'n half maal 'n half. Maar as hy geleer het maal is van, en hy dink net logies wat's die helfte van 'n half, dan is jou antwoord maklik. O ja, goed. Ja, so my groot ding is 'n kind moet die basiese begrip hê, dan kan hy moeiliker gaan. So gaan ons jou e-posadres vir die mense op die skerm gee, of wil jy 'n telefoonnommer opsit, of moet ons maar... Ek sal my nommer en e-pos maak nie saak nie. Hulle kan my met welkom, ja, hulle is welkom om my te WhatsApp. Vir die e-pos lys wat ek wil opstel, die adresse, is dit dalk vir my beter as hulle dit vir my met e-pos stuur. Ag, WhatsApp of e-pos is doodreg. So, goed, dan kan jy dit gou-gou sê, hoe dan het hulle dit, goed. Maar ek sal dit op die skerm tik op. Goed. Okay, dis doodreg. My e-pos adres is van Renen M, vir Mariet van Renen, maar ons kon natuurlik nie Mariet vooraan sit nie. Van Renen M @gmail.com en dan my selfoonnommer is 076 421 6684.